Broers en susters, goeie dag vir u op hierdie Sondag en mag dit vir u 'n vreugdevolle dag wees. Ons het besluit vanweë die COVID-infeksies wat nou baie kwaai is in Newcastle hier aan die einde van Julie en begin Augustus, dat ons nou nog vir 'n paar Sondae net met die video's gaan aangaan. Ons het beplanning om vorentoe die eredienste dan weer te begin en ook sommer lewendig die eredienste uit te saai, en dan sal daar natuurlik ook video's steeds beskikbaar wees vir die wat op 'n ander tyd na die erediens wil kyk. Ons is vandag by Johannes 10, soos u sal weet, werk ons so 'n bietjie deur die Johannes Evangelie. En Johannes 10 is 'n baie interessante gedeelte, want dis eintlik 'n groot uitgebreide beeld. Dit is selfs soms bietjie 'n komplekse beeld wat basies gaan oor skape, oor 'n herder en oor rowers. En vers 1 tot 6 van Johannes 10 gaan ons nou nie vanmôre saam lees net nou nie, maar lei ons half in die situasie, en dit skets die situasie van verskillende herders met verskillende skaapkuddes wat in die aand by 'n gemeenskaplike kraal gaan oorslaap, en dan word al die skape in daardie kraal ingejaag deur 'n bepaalde ingang. Daar's ook 'n hekwagter, lees ons, wat dan in die nag toesig hou. En die volgende oggend voor die son uitkom, of as die son uitgekom het, dan kom al die verskillende herders, en dan gaan hulle deur die ingang in, daar by die hekwagter verby, en dan begin hulle skape uitlei. Hulle roep hulle gewoonlik op hulle name, en dan gaan elke herder met sy skape in die veld in verwyding. En dan lees ons van die diewe, wat mense is wat nie deur die hek ingaan nie. Hulle klim sommer oor die kraal, want hulle bedoeling is eintlik om te steel en om te slag. En raak die beeld later baie interessant hier vanaf vers 7, want dan lees ons dat die Here Jesus is die goeie herder, maar die Here Jesus is ook die ingang vir die skape. Hy is die herder, maar hy is ook die ingang. Ons gaan net nou 'n bietjie uit Johannes 10 lees en dit oordink. Maar op hierdie trant oor skape en herders het ek gedink om vir ons te begin met die baie bekende Psalm 23 vanmôre, en ek lees dit vir ons voor. Die Here is my herder, ek kom niks kort nie. Hy laat my in groen weivelde rus, hy bring my by waters waar daar vrede is, hy gee my nuwe krag. Hy lei my op die regte paaie tot die eer van sy naam. Selfs al gaan ek deur donker dieptes, sal ek nie bang wees nie, want U is by my. In U hande is ek veilig. U laat my by 'n feesmaal aansit terwyl my teestanders moet toe kyk. U ontvang my soos 'n eregas. Ek word oorlaai met hartlikheid. U goedheid en liefde sal my lewe lank by my bly, en ek sal tuis wees in die huis van die Here tot in lente van dae. Vriende, genade vir u op hierdie Sondagoggend in vrede van God onsse Vader en onsse Here Jesus Christus. Ons gaan nou lied 188 saam met Henk sing, die eerste 3 verse, dis eintlik 'n danklied, waarin ons dankbaarheid betuig teenoor die Here, wat vir ons ook lei en wat ook ons herder is. Ons trouw bewaar.
Kom ek doen vir ons 'n kort gebed saam voordat ons uit Johannes 10 so 'n paar verse lees. Ons Hemelse Vader, ook vanmôre is ons afhanklik van U teenwoordigheid, van U Gees se leiding, juis as ons in U woord delf. Ook in hierdie baie bekende gedeelte oor die goeie herder. Is dit altyd ons gebed dat hierdie oefening nie maar net 'n oefening in die wind sal wees, waar ons kan sê, ja, ons het 'n bietjie Bybel gelees en daarna gedink nie. Dit is ons groot behoefte, dat U deur U Gees met ons in gesprek tree, deur hierdie woord van U. En ons bid so in Christus se naam. Amen. Ek gaan vir ons uit Johannes 10 lees vanaf vers 7 tot vers 21. Toe het Jesus verder gesê, dit verseker ek julle, ek is die ingang vir die skape. Almal wat voor my gekom het is diewe en rowers, maar die skape het nie na hulle geluister nie. Ek is die ingang. As iemand deur my ingaan, sal hy gered word. Hy sal in en uitgaan en veiding kry. 'n Dief kom net steel en slag en uitroei. Ek het gekom sodat hulle die lewe kan hê en dit in oorvloed. Ek is die goeie herder. Die goeie herder lê sy lewe af vir die skape. 'n Huurling is geen herder nie, en dit is nie sy eie skape nie. As hy 'n wolf sien kom, los hy die skape en hardloop weg, en die wolf vang die skape en jaag die trop uitmekaar. Hy is 'n huurling en bekommer hom nie oor die skape nie. Ek is die goeie herder. Ek ken my skape en my skape ken my. Net soos die Vader my ken en ek die Vader ken. En ek lê my lewe af vir die skape. Ek het nog ander skape wat nie van hierdie kraal is nie. Ek moet hulle ook lei. Hulle sal na my stem luister en hulle sal een kudde wees met een herder. Die Vader het my lief omdat ek my lewe aflê om dit weer op te neem. Niemand neem dit van my af nie, maar ek lê dit uit my eie af. Ek het die volmag om dit af te lê en ek het die volmag om dit weer op te neem. Dit is die opdrag wat ek van my Vader ontvang het. Daar het toe verdeeldheid onder die Jode gekom oor hierdie woorde. Baie van hulle het gesê, hy is van die duiwel besete, hy is mal. Hoekom luister julle nog na hom?
Ander het gesê, dit is nie die woorde van 'n besetene nie. 'n Duiwel kan tog nie blindes se oë genees nie. Ek gaan so enkele opmerkings maak vanuit my oordenking van die gedeelte. En die eerste opmerking sou ek wil noem 'n breë agtergrond, 'n breë verstaanskonteks eintlik vanuit ons alledaagse bestaan. En dit gaan oor die woestyn. Die woestyn in die Bybel en veral in die geskiedenis van die volk van God speel 'n geweldige groot rol. Die woestyn is 'n plek van beproewing. Jy sal onthou dat die Here Jesus in die Nuwe Testament ook deur die Gees in die woestyn ingelei is om beproef te word. 'n Plek van beproewing en daarom 'n plek van suiwering. As jy nie die toets slaag nie, dan val jy uit. Maar is die woestyn ook 'n plek van opvoeding? Dit lees ons veral in Deuteronomium, dat dit ook die plek was waar die volk sekere goed moes geleer het, en dan is die plek ook, die woestyn ook 'n plek van bewaring. U sal in Openbaring 12 onthou, dat die kerk, die vrou, na die woestyn geneem word, om bewaar te word. So die woestyn is speel 'n geweldige groot rol, geestelik gesproke, ook in die geskiedenis dan veral van Israel, wat u sal weet 40 jaar in die woestyn rondgetrek het, 'n hele geslag het daar omgekom. En as ons daai verhale in die Ou Testament gaan lees oor die woestyntog, dan besef 'n mens, dis die een plek waar jy 'n goeie leier, 'n goeie herder nodig het. Die rabbynse literatuur noem dan spesifiek ook vir Moses as die herder van Israel, die een wat hulle deur die woestyn, beproewing, opvoeding, al daai situasie in die woestyn het Moses hulle gelei. Maar dit bring my by ons bestaan, daarom dat ek in die begin gesê, dit is vir my 'n bestaansraamwerk waarteen ek hierdie gedeelte lees. Want ons sal in ons hedendaagse verstaan van menswees en van gemeenskappe en van situasies, sal ons ook baie keer die woestynbeeld, die woestynkonsep gebruik, om te praat van situasies waarin ons vasgeval is. Die Engelse praat van 'n stuckness. Daar gebeur goed in ons lewe, daar gebeur goed in ons verhoudinge, daar gebeur goed in ons wêreld, wat ons soms asof in die woestyn plaas, waar ons spreekwoordelik in die ronde loop, in sirkels loop, en ons kom net elke keer by dieselfde punt uit. Ons vorder nie 'n duim nie, ons het nie rigting nie, ons kry nie koers nie, ons is vasgevang daar binne in die woestyn. Baie keer gebeur dit, as ek nou enkele voorbeelde kan noem, maar dit kan gebeur as 'n mens iemand aan die dood afstaan, wat 'n baie groot rol in jou lewe gespeel het, wat dalk vir jou eintlik 'n leier in jou lewe was, wat dalk baie goeders gedoen het. Dit gebeur soms in huwelike, dat die man of die vrou afsterf, en die eggenoot wat agterbly vir 'n tyd in hierdie woestynsituasie is vasgeval, is nie weet wat om verder te doen nie. Maar dit baie keer dit met gemeenskappe en groter groepe ook te doen. En mense verloor jou werk, en dan is dit soos 'n donker gordyn wat voor jou neersak. Skielik sien jy niks nie, jy het nie hoop nie, jy weet net daar's 'n klomp goed wat jy nie gaan betaal nie, en dan is dit asof jou kop net dom is, en jy dink, maar jy kry ook nie rigting nie. En so die hele ding van COVID in ons wêreld en in baie mense se lewe, eintlik hierdie woestyn situasie veroorsaak, waar ons lewens erg ontwrig is, waar ons van ons werke verloor het, van ons salarisse verminder het, en ons is almal uit ons gemaksones geskit, ons is ontwrig, en sukkel ons, party van ons nog steeds om net rigting te kry, om net die koers te kry. En saam met die woestyn en die woestynervarings gaan dan ons nou al die soorte emosies wat 'n mens aan kan dink, en baie keer is jy ook sommer in 'n spirituele en 'n geestelike wildernis. Jy weet nie meer, jy is nie meer seker of jy glo nie. Partykeer is jy dalk nie meer seker van wat jy glo nie. En partykeer daar in die woestyn na 'n tyd en 'n vasgevaldheid moet jy vir jouself erken, daar is sekere goed wat ek in elk geval nou besef, ek glad nie meer glo nie.
Maar vriende, in sulke tye, dis nie net die volk Israel in die Sinaï woestyn nie, maar in sulke tye in ons lewe het ons ook goeie leiers nodig. Ons het 'n goeie herder nodig. Die laaste ding wat ons in sulke tye nodig het, is leiers wat ons voel ons nie kan vertrou nie. Die laaste ding wat ons in so 'n bestaanssituasie soos ons vandag beleef in Suid-Afrika en die wêreld nodig het, is die gevoel dat daar leiers is wat eintlik nie omgee vir die skape nie. Dat daar sommige leiers is wat eintlik maar diewe en rowers is. Wat oor die skaapkraal ingeklim het en wat net vir eie gewin, vir hulle eie sakke in die bedryf is. Ook ons het verseker, soos Israel, destyds vandag 'n goeie herder nodig. U kan ook na die baie vroeg Christelike gemeente se geskiedenis gaan kyk, veral die gemeente ook vir wie Johannes die evangelie geskryf het. U sal onthou, ek gaan baie kort daaroor, dat die vroeg Christelike kerk baie meer vervolg was as wat hulle in goeie situasies was. Daar was die geweldige stryd met die Jode waarvan ons hier in die evangelie lees. Die Romeinse owerhede was die Christene nie goedgesind nie. Daar was kort was daar sporadiese vervolgings en ook vir daai vroeë Christene wat in hierdie woestynsituasie was, skryf Johannes in sy evangelie oor dan spesifiek, en dit bring my by my tweede opmerking, spesifiek oor die goeie herder. Dit is vers 11 waar die Here dan sê, ek is die goeie herder. Dis 'n belangrike woorde. Die Here sê nie maar net, jong, daar's nou diewe en rowers en daar's herders en ek is 'n herder nie. Die Here sê ek is die goeie herder. Om dit 'n bietjie nader te omskryf hierso, wat ons hier lees in Johannes 10, in die heuwels van Judea het die klein boere hoofsaaklik maar met skape en bokke geboer. En was soos nog in vandag se tyd ook, was meeste van daai klein boere baie geheg aan hulle skape. Hulle het die lammertjies van kleins af groot gemaak. Hulle het hulle versorg, hulle het hulle opgepas, hulle was bereid om hulle lewe te gee vir hulle kudde as daar roofdiere en so voorts kom. En het hulle met hulle skape 'n bepaalde verhouding opgebou, waarvan ons iets in die gedeelte lees. Die skape het name gehad. So was die aard van die verhouding. En die skape het daai herder se stem geken. Van kleins af het hulle geleer, dis die man wat vir ons kos gee, dis die man wat ons weiveld toe vat, dis die man wat ons beskerm. En as die Here sê ek is die goeie herder, dan is dit nie net hierdie hele groter, ouer woestyn agtergrond wat in spel kom nie, maar die mense met wie die Here daar praat, verstaan presies wat hy besig is om te sê oor 'n herder en kudde. En as hulle nou nog 'n bietjie hulle Bybel ook gelees het af en toe, dan sal hulle in die Ou Testament al gelees het dat God dikwels beskryf word as die herder van die volk Israel. Ons lees dat Dawid op 'n stadium beskryf word as die herder van Israel. Ons lees dat Sagaria op 'n stadium uitvaar teen die slegte herders wat die volk verniel en die volk uitbuit, wat eintlik die priesters van sy tyd is. En as jy die Nuwe Testament in die brief van Petrus gaan lees, dan praat Petrus van die ouderlinge van die gemeente as die herders van die kudde en Jesus Christus as die opperherder, die herder wat bokant hierdie herders is. Ek is die goeie herder, sê die Here. Daarmee sê die Here klomp goed. Hy sê, onthou julle, ek het die man wat van kleins af blind was, ek het hom genees. Ek het hom laat sien. Ek het hom sy Messias laat sien. Ek het vir hom 'n nuwe lewe gegee. Daar teenoor staan die Joodse godsdienstige leiers, die diewe en die rowers. Wat hierdie man, het ons mos nou gelees, hulle het hom uit die kerk uitgeban, hulle het hom geëkskommunikeer, hulle het hom uitgegooi en hom beskou as 'n heiden en gesê, jy's soos 'n heiden, jy's verlore. Die Here sê, ek is die goeie herder. Julle onthou dat ek die owerspelige vrou, dat ek haar gehelp het op die regte pad. Ek het vir haar 'n nuwe lewe gegee.
Maar die diewe en rowers, die Joodse leiers in die Torah wou haar daai dag met klippe doodgooi, wou haar lewe daar beëindig. Ek is die goeie herder, want ek gee my lewe persoonlik aan die kruis, as verlossing vir skape, vir mense in hierdie wêreld. En sodat mense 'n lewe saam met God kan hê. Julle, sê die Here op 'n stadium vir die Joodse leiers, julle plaas 'n juk op die volk, met al julle wette, die uitgebreide wetgewing, al die feeste, wat hulle nie kan dra nie, en julle nie kan dra nie, en hulle nooit by God kan uitbring nie. Ek ken en roep mense op hulle name. Ons lees dit al in Jesaja 43, wat die God so vir die volk sê, maar ons ken die verhale hier van Johannes, waar Jesus van Nathanael by sy naam roep, en so kan ons aangaan, Saggeus, Maria. Die Here sê, ek is die goeie herder, want ek stap vooruit. Ek stuur nie my kerke, my mense, my kinders, daar in die moeilikheid in, en dan sit ek hier van agteraf en kyk wat gaan gebeur nie. Ek loop voor, en ek is elke tree by hulle. Ek is die goeie herder is een van die verdere beskrywings van die Here Jesus in die Johannes Evangelie. Ons het mos nou al gelees, dat die Here sê, ek is die brood van die lewe, dat hy sê, ek is die lewende water, en so is daar 'n klomp ander uitsprake, ek is die lig vir die wêreld. My derde opmerking is die tweede punt wat die Here hier maak, as hy sê, ek is die hek, ek is die ingang vir die skape, vers 7. Nou ons verstaan die beeld, ons verstaan ons nou die skape gaan in op 'n plek, en hulle gaan uit op 'n plek. Maar hier in die evangelie is daar 'n baie dieper geestelike betekenis vir hierdie ingang. Dis eintlik 'n verlossings, dit het met verlossing te doen. As u nou die mense van die ou tyd het op 'n manier maar gesê, die hemel is daar bo, die hemel is 'n koepel, en as jy nou ooit in die hemel wil inkom, dan gaan jy daar deur 'n poort of 'n deur moet ingaan, wat versper word met 'n groot hek. So ons sal byvoorbeeld in Genesis 28 daarvan lees as van 'n poort. In Psalm 78 lees ons daarvan as die deure van die hemel, en in Openbaring 4 vers 1, jy sal daai visioen onthou waar daar 'n deur oopgemaak word, en dan kan Johannes die profeet ingaan in die hemel, en hy kan sien wat daar gebeur rondom die troon visioen. Ons almal maak nog steeds grappies, want ons het hierdie ou verstaan het ons oorgeerf, as ons nou maar grappies maak oor iemand wat daar by die poorte se hek kom by Petrus, en dan moet hy nou please explain hoekom Petrus nou die hek vol moet oopmaak. Dan kom dit presies uit hierdie ou verstaan van jy kom in die hemel deur 'n hek of 'n ingang of 'n poort. Ek is daar die ingang, want die Here sê in Johannes 14 vers 6, ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Ek is daar die hek. Dit is die eerste betekenis van vers 9 dan. Die verlossing gebeur deur die Jode, deur Jesus. Dis deur hom wat ons in die koninkryk kom. En daarmee het die Here vir die skare gesê, die Torah, die wet, gaan julle nie daar kan bring nie. Dit word op verskeie maniere in Johannes Evangelie gesê. Die Griekse kennis, geheimsinnige kennis, die gnosis, gaan julle ook nie deur daai deur kry in die hemel in nie. Ons eie teologie wat ons bedryf is vol foute, want ons ken maar gedeeltelik, en ons geestelike ervarings gaan ons ook nie in die hemel in kry nie. Ek is die goeie herder en ek is die ingang vir die skape. Dis deur my wat 'n mens by die hemelse Vader uitkom. So enige iemand wat op 'n ander manier aanspraak maak, soos die Jode in die Torah, beskryf die Here dan as diewe. Dis mense wat dit vir hulle eie gewin doen. Dis mense wat oorgeklim het oor die kraal skelm. Dis nie mense wat deur die ingang by die hekwagter verbygegaan het nie. U sal onthou dat Paulus in Galasiërs uiteindelik skryf en sê daar is geen ander evangelie, daar is geen ander verlossingsboodskap as die een van Jesus Christus, en dan die Jesus Christus wat gekruisig is vir ons sondes. Die versoening vir ons sondes is nie. Vriende, ek maak klaar, hier vers 9 het nog 'n tweede bevers hier. So as die Here sê ek is die ingang vir die skape, dan praat hy ook oor weiding, vers 9. Die skape gaan in en uit en hulle wei, hulle word gevoed,
dit gaan oor geestelike kos. En wat ons hier moet hoor is dat die Here sê, ek is nie net die weg na die Vader toe nie, ek is nie net die verlossingsweg nie. Maar terwyl jy hier op aarde is, en in die verhouding met my lewe, is ek ook die een wat jou spiritueel voed. Dit is in die verhouding met my wat jy geestelik groei en ontwikkel, dis nie op jou eie nie. Jy word nie deur my verlos en dan los jy my nou en dan gaan jy op jou eie spirituele trek, waar jy nou jouself opwerk in een of ander iets in nie. Jy bly in die verhouding met my groei, né? Efesiërs beskryf dit so mooi, dat ons vanuit Christus groei en na Christus toe terug groei in ons geestelike lewe. Ons het 'n herder, in 'n tyd wat ons 'n herder nodig het, wat ons nie altyd van ons leiers vertrou nie. Ons het 'n herder in 'n tyd waar baie van ons in 'n tipe van 'n woestyn is, vasgevang is. Ons het 'n goeie herder, sê Johannes 10 vir ons. En ek dink die Here wil hê dat ons as sy liggaam, ons as sy kerk, ook vir mekaar in hierdie tyd, die goeie leiers sal wees. Die mense wat mekaar beskerm, die mense wat bereid is om hulle lewe vir mekaar af te lê. En mag die Here ons dan ook so gebruik. Wat ons familiesake aanbetref, baie kortliks, Letitia het vorige Sondag 'n klomp goedjies gesê, wat ek nie gaan herhaal nie. Baie dankie net weer, sê ons af en toe vir die dankoffers wat nog gereeld inkom, wat u sommer elektronies inbetaal. Ons gaan aan met ons fondsinsamelings elke maand. Ons het nou nog hierdie week volgende Vrydag die jafels en die pannekoeke as u nog wil bestel. En dan vriende, ek weet daar's 'n groot behoefte uit die gemeente oor nuus. En so ons probeer nou maar as mense bel om te sê ek is siek of iemand het afgesterf, dan sit ons dit op ons Facebook blad. So soos ons die nuus kry, kan ons vir u die nuus ook gee, dat ons net daai behoefte ook bevredig. Kom ons gaan saam met Henklied 577 sing, vers 1 tot 3, wat juis 'n beruiming is oor hierdie gedeelte van die goeie herder. Vriende, mag het vir u weer eens 'n vredevolle Sondag bly, want die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die versorging, die bystand van die Heilige Gees bly met elkeen van u. Amen.